Goeiemorgen, baie baie welkom, baie dankie dat jy ingeskakel het. Ek is Johan Delport en het is weer eens een voorreg om in jou huis te wees, in jou sitkamer te wees, in jou slaapkamer, in jou kombuis, waar het is waar jy vanaf inskakel. So dankie dat jy ingeskakel is, altijd een voorreg om met jou, wel, vir jou in die oor te kyk, alhoewel ek jou nou nie kan sien nie. Weet ek jy is daar en is my lekker, is my altijd lekker ook om te sien hoe die mense inskakel met die geselsies. Ek moet vir julle sê eerlijk, ek sit daar so op my selfoon en dan gaan ek self deur en kyk, ek sien my neefie Henny het ingeskakel, my niggie Susan het ingeskakel, is my so lekker om my familie van Newcastle te sien inskakel, so, baie welkom in julle allemaal, en dis lekker om deel te kan wees van jou leven, is my geweldige groot voorreg om jou te mag bedien met die woord, en ek bid regtig dat die Heilige Gees vanoggend in jou leven sal werk, en dat die Here jou na homself toe sal trek, en dat jy 'n regte belewenis van die Here Jesus ook vanoggend in jou leven sal hê. Net vannacht sê Kenneth het my herinner, en Rian het reeds gesê, maar ek herhaal dit net weer, volgende sondag aan, het ons lewendige uitsending van ons aanbidding. Nou, Rian weet het nou nog net nie, en die span weet het nou nog nie, so kom ek verras julle nou, ons gaan dit in die kursuslokaal doen, is dit moontlik. Alright, maar ek dink ons moet sommer al klaar opstel en sommer sondagoggend van daar af uitsaai, as dit moontlik is. Maar in elk geval, so daar lê 'n verrassing voor, kyk uit daarvoor, maar kom ons sluit net die oop, dan bid ons saam. Vader, baie, baie dankie. Dankie vir die wonderlijke voorreg om te weet, Here, daar is Leon en Susan in Middelburg, my neefie en my niggie in Newcastle, en mense reg rondom die aarde, reg rondom die wêreld skakel in, en ek kom dankie, Here, vir die voorreg wat ons het, vir die geleentheid wat ons het met die tegnologie, om die woord op hierdie manier wêreldwyd te kan uitdra. Kom seën vir ons, Here, ook die mense wat later inskakel, wat nie vanoggend lewendig kan inskakel nie, seën vir hulle ook, seën vir ons almal, ook waar ons na die woord gaan kyk, ons bid dit in Jesus naam. Amen. Amen. Vriende, ek wil julle net herhaal, ek verlang baie na julle. Ek kan nie wag dat ons weer lewendig by mekaar kan kom nie, maar hierdie is daarom bietjie meer as net 'n troostprys. Ek dink wat wonderlik is hiervan is dat jy hoef nie so baie moeite te doen om make-up op te sit vir die dames om kerk toe te gaan nie. So, in geval, kom ons los dit net daarso. Ek wil vanoggend bietjie met jou gesels oor 'n belangrike onderwerp, vooral wat relevant is in hierdie tyd. Ek dink almal van ons gaan op die een of ander manier hou ons 'n bietjie asem op en ons wonder en ons dink, en ek het gedink, ek wil volgende bietjie met julle gesels oor hierdie tema van hoe om kop te hou in 'n moeilike tyd, in 'n onsekere tyd. En ek weet, daar's 'n klompie van julle wat al met my kontak gemaak het, ook in ons Google Forms kan ek agterkom met julle terugvoer, daar is mense wat regtig angstig is en bekommerd is. Ek weet 'n klomp van julle wonder oor werk, wonder oor die nuwe jaar, en hier is 'n goeie tyd net om stil te staan en te sê wag. Kom ons gaan net terug na die woord toe en kry ons vastigheid daar, en vanoggend gaan ek 'n bietjie vir julle uitwys uit die woord uit en uit omstandighede uit hoe ons oë terug kan fokus op die Here Jesus. Nou, miskien kan ek dalk net hierdie sê, in Jesaja 41 vers 10 lees ons dat die Here met Jesaja praat en hy sê, moenie bang wees nie, ek is by jou, moenie bekommerd wees nie, ek is jou God, ek versterk jou, ek help jou, ek hou jou vas, met my eie hand red ek jou. En ek glo daai woorde is net so van toepassing op ons, dat ons met ons vertroue in die Here stel, ook in die onsekere tye. Ek sê dit gereeld, maar eintlik is hierdie ons tyd om te skyn in hierdie wêreld. Dis juist in sulke onsekere tye wat mense in ons moet kyk en Jesus kan sien. En daarom moet ons die versoeking weerstaan om in die Engelse woord is te free fall in die emosionele onsekerheid en angstigheid. En ek wil vanoggend vir jou help, want dalk beleef jy, dalk sit jy daarso, of dalk ken jy iemand en dis dalk 'n goeie tyd om nou hierdie boodskap te deel. Dalk sukkel jy nie en jy's baie seker, maar jy het familie of vriende wat baie onseker is, hulle werk is onseker, dalk moet jy juist hierdie boodskap met hulle deel om hulle oë terug te fokus op die Here. Nou, ek wil julle dalk ietsie vertel van probleme, en ek hoor van hierdie ou wat artikels lees op die internet, en dit doen ons toch so baie. Hy lees artikels oor suiker, en weet, hy lees al hierdie artikels oor suiker, dat suiker is giftig vir jou en is sleg vir jou, en hy gaan verder en lees nog artikels oor hoe suiker in jou dieet, jou siek maak en allerhande goedes, en hy lees nog artikels, selfs dat in ons gaskoeldranke al hierdie suiker, ek kan net dink hoe pak dit aan, ek kan dink as jy my moet oopmaak en jy haal my organe uit, dan sit die suiker so, dis, en hy lees al hierdie, en hy dink so by homself, en hy neem 'n besluit, net daar en dan, hy gaan heeltemal ophou lees. Dankie, Jan. Ek is bly, iemand lag daarop. Kyk, dis een groot taak om hier een grapje te vertel, want jy weet nie of die mense lag nie. So, ek hoop jy het gelag. Maar, hoekom ek hier die grapje vertel is, want baie mense
probeer wegkom van hulle probleme deur om te maak of dit nie bestaan nie. En vanoggend se boodskap is glad nie in daai lyn om vir jou te sê, hoor jy man, maak net of jou boodskappe nie ag goed, boodskappe of jou probleme nie bestaan nie. James en Lindy. Lindy sit hier by my in die studio. Sommige sê die span ook en Rian is agter die knoppies. Jean doen vir ons die slides. Andre doen die chats en Chris, hy is op ondersteuning en ek weet Jean ag, Andre is ook hier iewers. Hy dra vir ons die koffie aan. So dis die span vanoggend. James vertel vir my die storie van mense wat weghardloop van hulle probleme, besef nie hulle maak hulle probleme net goed fiks nie, want jy probleme hardloop agter jou aan. En hier is 'n belangrike ding dat ek en jy moet besef, ons kan nie weghardloop van ons probleme nie. Jy kan vanaand gaan slaap en môre is nog steeds daar. Ek en jy moet in die Here konstruktiewe maniere kry hoe om daarmee te deel en dit te hanteer. En die skrif leer vir ons baie en baie duidelik hoe om met ons probleme om te gaan, dat ons nie ons hart verloor nie, dat ons nie van ons koppe afgaan en heeltemal die plot heeltemal mis nie. En dis waar ek vanoggend 'n bietjie met jou wil gesels, is hoe om kop te hou in onsekere tye. Hoe om kop te hou wanneer dit voel jy's besig om jou kop heeltemal te verloor. So kom ek begin deur om jou storie te vertel. En hierdie is nie net 'n storie nie. Dit het werklik gebeur. Daar was hierdie vrou in hierdie stad en hierdie vrou het groot geword in baie slegte omstandighede. En ek is doodseker nie, maar hierdie vrou se omstandighede, sy het nie iemand gehad wat vir haar sorg van kleins af nie en sy het 'n desperate poging aangewend om ook kos op haar tafel te sit en sy het haarself verkoop aan man. Sy was 'n prostituut en sy het hierdie besigheid begin en dit het ongelukkig redelik goed gedoen en sy het 'n woonstelletjie gehad en sy het die ander kamers in haar woonstel het sy uitverhuur soos 'n Airbnb in die stad vir gaste wat na die stad toe kom om daar oor te slaap en dit het redelik goed gegaan met haar onder omstandighede terwyl sy eintlik, en jy kan dink, dis nie die tipe besigheid wat enige vrou wil hê nie. Dit is sleg, dit is nie lekker nie, maar dit het brood op die tafel gesit en een dag toe kom daar twee manne daaraan en hulle soek oorslaapplek. En sy het vinnig agtergekom, hulle is hier net vir oorslaap vir die Airbnb gedeelte van haar besigheid en sy het vir hulle plek gemaak, maar sy het agtergekom, hierdie twee manne, daar's iets anders aan hulle. Sien, hulle twee was sendelinge. Hulle was manne van God. En sy het dadelik gesien, maar hierdie is manne van God. Sy het nie baie geweet van God in haar omstandighede waar sy groot geword het nie, maar sy het geweet hierdie manne is manne van God. Die probleem was, in die stad waar sy gebly het, is dit onwettig geweest. Hulle wou sendelinge doodmaak. En sy het besluit om die sendelinge weg te steek. So wat gebeur het, toe die polisie by haar deurkom, het sy gelieg en sy het gesê, nee, sy weet nie waar die manne is nie. Sy dink hulle het gestap. En toe wat sy doen is sy gaan toe en sy steek hierdie twee sendelinge in haar dak weg. Toe die polisie sy weer kom en hulle dring aan, hulle wil die huis deursoek. Hulle deursoek die huis, hulle kry nie die manne nie. En sy besef toe sy moet hulle laat wegkom. En sy help hulle. Sy het nie net vir hulle gesorg en hulle veilig hou nie, maar sy gee toe vir hulle kos en sy wys vir hulle 'n pad wat uit die stad uit gaan waar die polisie hulle nie sal kry nie en hulle is veilig uit. Maar wat eintlik hier 'n groot probleem was, is hierdie twee sendelinge het 'n verskriklike ontstellende ding met haar gedeel en dit is dat die stad gaan heeltemal vernietig word. Hierdie stad gaan heeltemal vernietig word en sy maak hulle toe beloof om vir haar te bid en om haar te onthou. En die sendelinge is daar weg en die stad is toe vernietig. Maar die Here het 'n wonderwerk gedoen. Die Here het haar huis beskerm. Die hele stad was omtrent vernietig. Daar het niks oorgebly van die stad nie, maar haar huis en haar direkte familie het lewendig gebly. Nou, jy dink nou maar Johannes, dit werklik 'n ware verhaal? Ja, dit is. En die vrou van wie ons hier praat, is Raga, die prostituut. En ons lees vir haar verhaal in Joshua 1:6. So hier is 'n werklike verhaal, maar ek wil julle nou vertel, hierdie vrou se lewe moes uitmekaar uitval. Verbeel jouself, al wat jy gehad het was die woord van twee sendelinge wat sê hierdie twee spioene wat uitgegaan het om die stad te verken en al wat jy het is die woord wat hulle sê, luister, ons gaan vir jou 'n goeie woordjie doen by die Here, maar dis al wat ons het. En hier kom hierdie plek en die hele stad word vernietig. Jou hele lewe val in mekaar en ek wil net hê jy moet beleef dat alhoewel alles vir haar goed uitgewerk het op die einde van die dag, terwyl sy in die middel van haar omstandighede was, kon ek dink dat sy ook gevoel het, wat gaan met my gebeur? Wat gaan van my word? En sy moes daai stap van geloof geneem het. En dis waarop ek jou vanoggend wil uitdaag. Weet julle wat? Die Here het Ragab geëer. Sy was 'n prostituut en sy het hierdie verkeerde leefstyl gehad. Maar die Here het haar hele lewe omgedraai. Min mense weet dit, maar Ragab was een van Jesus se oerouma grootjies. Is reg. God het hierdie vrou se geloof en gehoorsaamheid geëer en seker gemaak dat Jesus uit haar nageslag gebore word. Wow! Kan jy dink dat
al het ek en jy hoe groot opgemors, al was ons leven hoe stikken, dat die Here kan dit omdraai, en hy kan iets groot maak daarvan. In Jakobus 2 vers 25, en in Hebreërs 11 vers 31, lees ons omtrent amper woord vir woord diezelfde ding, en ek lees in Jakobus 2 vers 25, Rahab die prostituut was vrygespreek op grond van wat sy gedoen het, toe sy die verkenners weggesteek het en hulle met 'n ander pad laat ontkom het. Nou, ek wil net hê julle moet fokus op baie woord gedoen. Daar's iets wat ek en jy moet doen. Ons kan nie op ons hande sit nie. Ons kan nie wag en lewe verby gaan wanneer probleme ophoop nie. Ek en jy moet ook gehoorsaam wees aan die Here en daar's sekere goed wat ons moet doen. So, vanoggend se boodskap, hoe om kop te hou in onsekere tye en ek hoop jou ore is gespit, jy het die raamwerk afgelaai, jy sit met jou pen en jou papier gereed. So, ek gaan vir jou 'n paar goedjies gee wat vir jou kan help hoe om deur hierdie moeilike tyd te kom. En ek het nie eintlik wêreldse raad nie, ek het geestelike raad, ek wil vir julle wys uit die Bybel. So die eerste ding wat ons lees in die Bybel wat ons moet doen in onsekere tye, en dit is, wees nugter en wees wakker. Ek en jy moet nugter wees, in 1 Petrus 5 vers 8 lees ons, wees nugter, wees wakker, julle vyand die duivel loop rond soos 'n brullende leeu, hy wil kyk, wie kan hy verslind? En ek en jy moet dit verstaan, die duivel hou nie van jou nie, ek is jammer ek met die slegte die so vir jou deel, hy hou nie van jou nie, en as hy die geleentheid kry, gaan hy jou verslind, hy gaan jou uit mekaar uittrek, en weet jy, wat partykeer die enigste plek waar dit kan doen is om ons aandag te bly fokus op ons probleme. En dis juist wat ek en jy moet doen. In hierdie tyd moet ek juist 'n doelbewuste besluit neem om nugter te wees en om helder te dink en om my aandag en my oë heeltemal op die Here Jesus te fokus. Hoor wat sê Hebreërs 12 vers 2. Dit sê ons moet ons oë gefestig hou op Jesus. Hy is die begin en die volleinder van ons geloof. Nie ons probleme nie, nie wat ander mense te sê het oor ons lewe nie, nie wat ander mense te sê het oor ons probleme nie. Jesus, hy is die begin en hy is die volleinder van ons geloof. Ons moet ons oë op hom stel. Nou, wanneer ek my oë op my probleme hou, wanneer ek my probleme voor my sit en ek bly daarna kyk, dan is dit baie soos hierdie dryfsand waarin ek sink. Dis soos 'n groot magneet wat my bly aftrek. En hoe meer ek fokus, nou ek weet nie regtig baie van dryfsand nie, maar wat ek verstaan van die films in Hollywood, hoe meer jy spartel, hoe meer sink jy. En dis hoe dit is met probleme. Hoe meer jy spartel in jou probleme, hoe meer trek het jou in, want jy is gefokus op jou probleme. En ek en jy moenie gefokus wees op ons probleme nie, want dan sink ons nog dieper in hierdie gat in, wat ons net aftrek. So, en dalk sukkel jy mee. Jy sukkel om jou oë van jou probleme af te haal en op Jesus te sit. Maar ek wil nog 'n illustrasie gebruik. Verbeel jouself, jy stap in 'n grot in, en jy stap dieper en dieper in hierdie grot in, en dit raak donkerder en donkerder om jou. En jy kan voel, ek weet nie of jy in 'n grot in gestap het nie, maar ek hou nie van donker nie. Ek is, in my hart is ek nog steeds 'n 4-jarige kind. Ek hou nie van donker nie. Ek verbeel my nog steeds, daar's goed daar wat wag vir my. So, ek sit die ligte aan as ek in die vertrek aangaan. My pa sy dae gehad met my, want ek sit al die ligte in die huis aan soos ek aangaan, en dan sit ek dit nie noodwendig af nie. Maar verbeel jouself, jy stap in hierdie donker grot in, en voel hoe kom die donker, jy voel amper asof die donker op jou kan voel sit, soos het donker en donker word, en jy voel raak jou gemoedstoestand ook, bietjie, jy voel angstig, en op 'n punt besluit jy, ek kan nie dieper instap nie, en jy draai op daai punt om, en jy kyk terug na die opening van die grot toe, en skielik sien jy lig, en skielik lig jou gemoed, skielik voel jy beter, skielik weet jy, maar ok, ek gaan dit maak, ek gaan ok wees, maar dink mooi daaroor, jy is nog steeds op dieselfde plek, al wat gebeur het, jy het omgedraai, en hierdie illustrasie wil ek net vir jou uitwys, dis hoe dit is in ons lewe, om net om te draai, het nog niks verander nie, ek is nog steeds met al die probleme wat ek het, maar skielik sien ek die lig, en skielik het ek meer, kan ek die Engelse woord gebruik, ek het guts, ek het waagmoed, skielik voel ek nie meer hierdie angstigheid op my bly druk, omdat my oë op my probleme is in die donker gat en is nie, maar skielik is my oë op die lig, en wie is hierdie lig in ons lewe? Jesus Christus, en die Bybel sê dit ook, in Johannes 8 vers 12 staan daar, ek is die lig vir die wêreld, wie my volg sal nooit in die duisternis lewe nie, maar sal die lig hê wat lewe gee. Is dit nie mooi vers nie? Met ander woorde, wat Jesus eintlik sê is, jy het jou hele lewe lank, en ek het my hele lewe lank in hierdie grot ingestap, in die duisternis, die donkerder en donkerder en donkerder geraak, en op 'n stadium het ek tot bekering gekom. Iewers op 'n stadium het ek omgedraai en Jesus Christus aangeneem as my verlosser, en nou stap ek in die lig in. Hoekom sal ek as gelowige weer terugdraai na die donkerte? Hoekom sal ek my oë vestig op my probleme?
probleme wat niks goed vir my inhou nie. Luister, om jou oog op die probleme te hou in jou lewe, gaan jou nie help nie. Jy moet jou oog op die Here Jesus rig. Nou, daar's aksiestappe wat ons moet neem om uit daai gemors uit te kom, maar hier is die belangrikste en eerste stap om seker te maak. Jou hart, jou oog en jou gedagtes is alles gefokus op die Here Jesus. Hebreërs 12 vers 2. Ons moet ons oog gefestig op Jesus hou. Hy is die begin en die voleinder van ons geloof. Ok, so dis nommer 1. Nommer 1, hoe hou ek kop in hierdie moeilike omstandighede? Wel, ek moet nugter wees en ek moet duidelik verstaan, my oog moet op Jesus wees. Nommer 2, wat moet ek nog doen? Wel, ek moet beheer neem oor my denke. Ek moet beheer neem oor my denke. In Romeine 12 vers 2 sê dat julle moenie aan hierdie sondige wêreld gelyk word nie, maar laat God julle verander deur julle denke te vernuwe. Dan sal julle ook kan onderskei wat die wil van God is, wat vir hom goed en aanneemlik en volmaak is. Is dit nie mooi nie? Ons moet beheer neem oor ons denke. Nou daar's 'n Afrikaanse gesegde en die gesegde sê iets soos jy kan nie keer dat die kraaie oor jou kop vlieg nie, maar jy kan keer dat hulle nes maak daar. En nou hierdie is 'n tipiese Kraaifontein kraai. Jy kan sien uit die wit bors. Ek hou van die kraai. Jy weet hy's eintlik 'n groot voël. Jy sal verbaas wees hoe groot. Ons het eendag so een gehad wat in die kerk rondgevlieg het en ek is eintlik so 'n bietjie trots op myself. 'N mens mag nie trots wees op jouself nie, hoor. Maar toe wonder almal hoe gaan ons die kraai uitkry? Onthou jy dit, Rian, toe die kraai het kom uitgekry. Ek was nogal. Ek sê jou later die storie vertel. Bel my en vra my die storie. Ek sê die storie vertel is 'n cool storie, maar ek kan dit nie nou doen nie. So, maar die gesegde sê, jy kan nie keer dat die kraai oor jou kop vlieg nie, maar jy kan keer dat hulle daar nes maak. En net so, partykeer skiet daar gedagtes deur dat jy gaan nie okay wees nie. Jou boot gaan sink, jou lewe gaan uitmekaar uitval. Jy gaan jou werk verloor. Jy gaan en weet jy wat, nê? Daai gedagtes kan jy nie eintlik die Engelse woord is entertain nie. Jy kan nie daarop bly aangaan nie, want hoe meer jy toelaat dat dit in jou kop bly groei, hoe meer kom daar nog van daai tipe gedagtes. En hoe meer jy toelaat dat daai nog gedagtes op 'n stadium dan jy weer terug in die sand wat sink. So, jy moet keer dat die kraaie oor jou kop vlieg. En hoe doen jy dit? Paulus gee 'n goeie ding wat hy sê in Efesiërs 6 vers 17 sê hy, sit die helm as verlossing op. Nou, ons het nou vir mekaar gesê, jy sal onthou, ons het vir mekaar gesê dat die duiwel loop rond soos 'n brullende leeu, hy wil kyk hoe kan jy verslind, want een van die areas waar hy my en jou aanval is ons verstand. Hy val ons verstand aan deur denke. Nou, hoorie, partykeer moet ons nie die duiwel al die kritiek gee nie, want partykeer doen ons heel goed op ons eie om onsself in daai gat te laat beland, want ons is mos soos ek ook maar baie keer is 'n mighty warrior. As goed skeefloop, begin jy worry en jou bene begin, weet dit bewe so. Ons het altyd gespot met die mense wat alfas ry en ek net, hoor jy, was 'n alfa en dan start jy hom net, hy skit homself droog. En is ene beskoonpa. En maar dis hoe ons partykeer is. Maar ek moet beheer neem oor my gedagtes. Ek moet beheer neem. Ek kan nie net sê, Here, help my om regte gedagtes te hê nie. Ek moet besluit, ek moet 'n hek voor my gedagtes sit en besluit wat gaan deur hierdie hek kom en wat gaan nie deur hierdie hek kom nie. En weet jy wat? Kans is goed as jy oor die laaste 5 jaar allerhande negatiewe gedagtes toegelaat het. En julle, dis oor die goed wat ons lees op die internet, as jy toelaat dat al die negatiewe goed, ek sien party mense en ek praat nou van gelowiges, ek praat nie van ongelowiges nie, hoe hulle die negatiewe goed na hulle toe trek. Hulle kies om dood en moord en allerhande en jy sien dit op WhatsApp hoe mense net negatiewe goed versprei. En daai goed het 'n invloed op jou. Dit het 'n invloed op jou hele lewe en daarom moet ek beheer neem daaroor. Ek moet die helm as verlossing opsit. Ek moet die helm as verlossing opsit. Wat is die helm van verlossing? Wat beskerm dit? Dit beskerm my denke. Nou kan ek dit so eenvoudig as moontlik sê. En hier is die ding. Hier is hoe ek dit doen. Die helm van verlossing. Hoekom is dit 'n helm van verlossing? Want ek en jy moet dink soos gelowiges dink. Ek moet ophou dink soos toe ek gedink het ek in die wêreld was. Ek moet ophou dink soos die wêreld dink. Ek moet dink soos wat Jesus wil hê ek moet dink. Hy sê in Romeine 12 sê dit so mooi. Onthou as dit daarmee begin, moenie in hierdie sondige wêreld gelyk word nie. Hoe word ons verander deur ons denke te vernuwe? Ons denke moet verander. Ek moet 'n aktiewe besluit neem. Hierdie is nie die wêreld se asblik nie. Ek gaan nie toelaat dat die wêreld se gemors die heeltyd hier inkom en dat ek daaroor dink die heeltyd nie, want dit maak my dieper in die grot ingaan. Dit bring my nie uit nie. OK, so. Ek het 'n gesegdetjie wat ek wil sê. Ek weet dit is verkeerd, maar ek het digterlike vryheid as ek hier staan. OK? Kan ek my digterlike vryheid gebruik? Hier's wat waar is van baie gelowiges. They can talk the talks, but they don't think the thoughts. Dink 'n bietjie oor daai ene. OK, so ek moes hom laat alle ek weet jy kan nie sê talks nie, maar ek moes dit laat alle tree. So met ander woorde, die mense praat baie oor die Here,
maar hulle denkpatrone is nie in lyn met wat die woord sê nie. En hier is belangrik. Ok, so, vul jou denke. Hoe doen ons dit? Kom ek pause net eers hierso. Nommer 1, rig jou oë doelbewus op Jesus. Rig jou oë doelbewus op Jesus. Hier is so mooi prentjie. Ek weet nie wie se dit is nie, maar dit is 'n mooi prentjie. Ek en jy moet doelbewuste besluit neem. Ek gaan my gedagtes rig om die dinge hierbo, sê Paulus, te bedink. Ek gaan nie meer die aardse goed net bedink nie. Ek gaan die dinge hierbo bedink. So, en dan, neem beheer oor jou denke. Neem beheer oor jou denke. Alles is in dieselfde lyn. En nou, hoe doen ek dit? Wel, ek kom in die woord. Ons begin hierdie week met 'n hele nuwe reeks. Sondag, en ek wil jou uitnooi, kry vir jou Bybelstudieboekie, so, kan ek gou advertensiebreek vat, is dit ook advertensiebreek, so nou kan jy gou jou beskuit reg kry, vir die tweede helfte van die preek, kom ek vat eers advertensiebreek, so, ons het nuwe kalenders, volgende sondag met die draaivroeg gee ons nuwe kalenders uit, nee, en dit gaan, maar, jy sal nou verstom wees, maar ons het nie skoolkwartale in, ons het daar moedersdag en vadersdag en kersdag daar, want dit is belangrik, maar ons kon nie skoolkwartale insit nie wat ons weet nie, ons het gewonder of ons enigszins 'n kalender moet maak, maar jy het so nagevraag gedoen oor die kalender, ons het kalender, so volgende week kan jy kom, jy kan 'n gratis Bybelstudieboekie kom haal, jy kan 'n gratis kalender kom haal, so dis nou my advertensie, ek moet nog net een advertensie doen, terwyl ek julle almal het, en dit is, woensdag aan kan julle inskakel, ek en Rian gaan vir julle die doopklas aanbied, skakel 7 uur in, dis so 1 en 20 minute wat ons gaan besig wees, so sit die tyd uit, en doen saam met ons die doop van gelowiges, ek sien uit om jou daar te sê, en dis hoe ons denke vernuwe, ek kom in die woord, ok, dis nommer 3, beskerm jou hart, so ons het vir mekaar gesê, dat ek moet nigter wees, ek moet wakker wees, ons het gesê, ek moet beheer neem oor my denke, en dan die derde ding is, ek moet my hart beskerm. So, Spreuke 4 vers 23 sê, wees veral versigtig met wat in jou hart omgaan, want dit bepaal jou hele lewe. So, waar jou denke te doen het, met jou gedagtes en kennis en intellek, het jou hart te doen met jou emosie en jou siege. So, ek wil nou, ons nou gepraat oor die denke, maar ons is toch emosionele wesens. En party van ons is meer emosionele wesens as ander. Ek het vriende wat jy vertel vir hulle net 'n bietjie van 'n hartse storie, dan loop die trane. En is mooi, die Here het ons so gemaak, maar ons kan nie ons emosie net laat gaan nie. Want emosie wat vrye teels het, bring jou nie uit waar die Here jou wil hê nie. Jou emosie en my emosie moet altyd in diens wees van die Here. Nou kom ek sê gou-gou, hier is die slegte nuus. Emosie het nie rede nie. Andrew sê altyd so snaakse ding van feite het nie gevoelens nie. Maar emosie het weer geen feite nie. Emosie het nie feite nodig. Jy kan met iemand praat en ek kan vir jou 'n storie vertel wat nie eens waar is nie en ek kan jou laat huil daaroor. Hoekom? Want emosie werk anders as denke en jy moet dit verstaan en as jy altyd op die emosionele rollercoaster is, moet jy dalk meer werk doen om daai ding onder beheer te bring, om jou hart te bewaar. Want emosie kan jou dinge laat doen wat jy onder normale omstandighede nie sal doen nie. Emosie kan jou dinge laat doen wat jy nie sal doen onder normale omstandighede nie. Nog 'n ding wat waar is, emosies kan jou dinge nie laat doen nie wat jy onder normale omstandighede wel sou doen. So dit werk nie, hierdie kan nie, dit werk hierdie kan ook, maar dit werk in die middel ook. Oordrewe emosie kan partykeer maak dat jy goed heeltemal anders sal doen as wat jy normale omstandighede sal doen. En dis hoekom jy nigter moet wees. Om nigter te wees is heeltemal die kant. Jy moet verstaan jy se emosionele wese en daar's niks fout daarmee om emosie te hê nie. Dis niks fout daarmee om te kan kwaad raak of te kan hartseer raak of te kan bly raak nie. Maar as jy daai emosie buite die raamwerk van die skrif toelaat, dan vat dit jou by plekke waar die Here jou nie wil hê nie. En dis hoekom jy baie versigtig moet wees. Die Here gee vir ons deur Salomo hierdie raad. Bewaar jou hart bo alle dinge, want daaruit kom die oorspronge van die lewe, sê die 53 vertaling. Bewaar jou hart, wees baie versigtig. Ek dink jy kan met my identifiseer, maar van die grootste foute wat ek gemaak het in my lewe, is emosionele gedrewe besluite, emosionele gedrewe aksies. Dis daar waar ek my grootste foute gemaak het. Want weet jy wat doen jy? Jy voel die Here lei jou. Maar is nie die Here wat jou lei nie. Dis jou emosie wat jou lei. Ek het baie gelowiges gesien wat groot foute gemaak het, wat vir my gesê het, ja, maar hulle voel die Here lei hulle. Maar hulle het nooit gaan incheck met die woord nie. Hulle het nooit gaan kyk wat sê ander gelowiges daaroor nie. Hulle het net hierdie gevoel gevolg en intussen het hulle hart hulle mislei.
Nou, ek het nie die versie nie, maar Jesaja 33 vers 11, denk ek, ek kan het verkeerd hee, sê Jesaja, sê die Here vir Jesaja, die hart is bedriegliker bo alle dinge. Jou hart sal jou verstand oortuig, dis die Here wat vir jou iets sê, en intussen het jy net na jou emosie geluister, nie is die duivel nie, is net jou emosie, jou gebroken emosie. Daarom, ons moet ons hart bewaar en seker maak wat die woord leer en ons emosie in lijn bring met die woord. En daarom, bewaar jou hart, beskerm jou hart, teen teleerstellings. Weet jy, mense gaan jou teleerstel, gelowiges gaan jou teleerstel, en is okay. Weet, baie keer moet ons nie so hard wees op onsself nie, maar ons moet nie so hard wees op ander nie. Weet jy, dis okay as mense ons teleerstel, hulle is mense, dis hoekom ons op Jesus moet wees, nie op mense nie. Bewaar jou hart teen oordrewe hartseer. Weet, daar is baie hartseer in hierdie lewe, en ek kan al hierdie hartseer op my laai. Bewaar jou hart daarteen, bewaar jou hart teen kwaad word, want jy kan kwaad word, soveel vrye teels gee jou lewe, dat het oorgaan na haat toe. En baie gelowiges sit met haat in hulle lewe, maar hulle weet nie eers dis haat nie. En jy kan baie maklik agterkom wanneer jy haat het, wanneer jy teenoor ander mense konstant optree, anders is wat Jesus van jou verwag. Anders wat jy, maak nie saak watter verskoning jy het nie. Luister, as Jesus vir ons gesterf het aan die kruis, het gesê, Vader vergewe hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie, dan het ek geen reg op enige ander manier op te tree teenoor mense nie. Pas op daarvoor, pas op vir woede. Ok, so, bewaar jou hart. Kom ons gaan na die volgende ene. En hier is een belangrike stap, iets waarmee ek dink ons sukkel, en dit is, vra hulp, vra en kry hulp. Nou hierdie is tweeledig, ek moet eerstens hulp vra by die Here, hy moet my help, die Here is ons God, hy verhoor gebede, en ek en jy kan hulp kry by die Here enige tyd. Maar, Spreuke sê ook, praat van ons moet wyse mense om ons sit, vir wie ons kan raad vra, ander gelowiges, met wie ons harte kan deel, wat die Here in ons lewe sit, wat vir ons help om wysheid te kry buiten onsself. So, ek moet eerst na die Here toe gaan, maar ek moet na ander gelowiges toe ook gaan. En dis wat doen my Christen, as jy in die einde van hierdie boodskap kom, en jy sê, maar Johan, ek weet al hierdie goed, maar ek sikkel, ek kry nie die volgende stap geneem in my leven, dan moet jy die kerkkantoor kontak, stuur vir Anneke e-pos by info@gesinskerk.co.za, maak een afspraak by Domie Chris. Domie Chris is nie een gekwalificeerde pastorale berader nie, hy is een hoogs gekwalificeerde pastorale berader. Jy sal baat vind by hom, maak een afspraak met hom, en jy sal nie spyt wees nie. So as jy sien, jy kry nie 'n deurbraak nie, kom sien hom, asseblief. So, maar kom ons begin gaga eers by die Here. In Matteus 7 vers 7, lees ons, dis Jesus wat die disciples leer, vra en vir julle sal gegee word. Dit gaan oor gebed. Vra en vir julle sal gegee word. Soek en julle sal kry. Klop en vir julle sal oopgemaak word, want elkeen wat vra ontvang, en elkeen wat soek kry, en elkeen wat klop sal oopgemaak word. Nou, ek het dit al vir julle gesê, maar julle moet verstaan, in die Grieks hier, Matteus skryf vir Jode, en Jode probeer nie die Here se naam gebruik nie. En daarom sê dit baie by Matteus ook kry, hierdie wat ons hier kry is wat hulle noem 'n goddelike passief. So, wanneer ons vra en vir julle sal gegee word, dan moet ons vra, wie moet die vraagwerk doen? Ons moet die vraagwerk doen. Wie is die een wat sal gee? God is die een wat sal gee. So, verstaan ook dat die Jode was so erg dat hulle die Here se naam gevat het en al die vokale uitgehaal het, en het net J-H-W-H gemaakt, so dat jy nie kan uitvind, Jehovah, dis waar ons by Yahweh of Jehovah uitkom, dis ook ons twee naam het, want ons weet nie, is rarig nie, dis hier veronderstel om uitgesprek te word nie, so dat jy verstaan, wie is die een wat gaan gee, dis God, as ons soek, wie gaan ons laat kry, God gaan vir ons laat kry, as ons klop, wie gaan vir ons oopmaak, God gaan vir ons oopmaak, en dis wat ons hier moet lees. Nou, Jakobus 4 vers 2, wat Jesus se broer is, Jakobus is Jesus se broer, hy brei uit op hierdie ding. Nou, ek kan nie die hele hoofstuk 4 lees nie, want hoofstuk 4 deel daarmee dat daar is mense wat allerhande goed bid, maar hulle bid heeltemal selfsugtig en hulle bid met die verkeerde motiewe, en ek praat nie nou daarvan nie, en as jy verkeerde motiewe het, dan moet jy jou motiewe regstel, dis hoekom ons moet beheer neem oor ons denke en ons emosie in lyn bring met die skrif, dan sal ons nie hier sukkel nie. Nou, Jakobus 4 vers 2 sê, julle het nie, omdat julle nie bid nie. Die nuwe vertaling sê, julle kry nie omdat julle nie vra nie. Nou, hier is 'n belangrike ding, dat ek dink gelowiges maak heeltemal te min van gebed. Ek en jy moet 'n punt maak om te bid. Nou, as kinders het ons 911 gekyk. Onthou julle dit? As kinders, wel, toe ek nou in die 90's was, dit was een van die hoogtepunte. Ons het al voor die TV gesit met ons borde kos. Ons het nogal voor die TV geëet, nie om 'n tafel nie. Maar in elk geval, moenie so veroordelend wees nie. En dan kyk ons 911. Was die goalie wat ook al gewys het, maar 911, en het is altyd hierdie, ek en nou die domste ene was, 'n ou wat in 'n restaurant ingebreek het, en toe kon hy nie weer uitkom nie, toe bel hy 911, toe word hy gearresteer, maar daarom kon hy die restaurant uitkom. Nou,
Hier is een 911 versie vir jou. Psalm 91 vers 1. So sien, jy kan dit onthou. Jy sal dit nou nooit weer vergeet nie. Staan nou, hy wat by die Allerhoogste sy skuiling vind en die beskerming van die Almagtige geniet, hy sê vir die Here, U is my toevlug en my veilige vesting, my God op wie ek vertrou. Hou net gaan vir die vers op. Hou net vir die vers op. Ek wil dit weer lees. Hy wat by die Allerhoogste skuiling vind. As ons by die Here gaan skuiling soek en by hom vind, dan gaan ons 'n paar goed sê. Ons gaan sê, wat is die res van die vers? Okay, ek sal hom hier lees by my. Julle moet hom verder lees by die huis. Okay, sorry, dit is vers 2. Ek het gesê vers 1, John. Sorry, is my fout. Okay, hy sê vir die Here. So, hy sê in sy gebed, wanneer hy sy oë toemaak en hy besef, maar die Here is my rots, die Here is my vesting, dan bid en hy sê vir die Here, Here, U is my toevlug. Wat beteken, ek hardloop na die Here toe om daar veilig te wees. Hy sê dan, maar die Here is nie dit nie, hy is 'n veilige vesting. 'n Vesting is 'n plek wat jy veilig is. Die Engels sê van 'n safe house. Met ander woorde, as jy eers daar is, in die ou dae, toe ons kinders was, het ons touchers gespeel, maar dan was 'n den gewees. En as jy in die den is, dan kon hulle jou nie touch nie. Onthou julle dit? Ja, nou is ek lus om touchers te speel. Ons kan na die tyd 'n bietjie touchers speel. So wat die Here is as te ware my den. Hy is my veilige vesting. En dan gaan hy verder en hy sê, die Here is die God op wie ek vertrou. En dit kan jy nie doen wanneer jy gedurig bid en jy leer die Here ken, dat hy sal jou nie in die steek laat nie. Luister mooi. Ek is weer lus om na die kamera. Mag ek dit doen? Kan ek dit doen? Dit is cool. Okay, so hoor gou mooi. Jesus Christus het vir jou aan die kruis gesterf. Hy het vir jou om die kruis te sterf, so om jou te red. Hy gaan jou nie nou net in die steek laat nie. Hy gaan jou nie nou vir die wolwe gooi nie. Hy gaan getrou bly tot die einde toe. Jy moet hom vertrou. Jy moet seker maak jy is by die Here Jesus en jy is by die Vader se voete en jy moet seker maak jy is gekonnekt met die Here en seker maak jy hou vas met hom wat alles wat in jou is. Jy sal deur dit kom. Nou, ons het mekaar gesê, dit is tweeledig. Vra hulp, vra by die Here hulp, maar dit is ook by mense. En hier is 'n uitdaging wat ek sien baie gelowiges het. Hulle het nie sterk gelowiges om hulle nie. Hulle het hulle braaivleispelle, en ons niks fout met braaivleispelle nie. Hulle het die ouens by hulle werk, maar min mense het regtig diep, diep gewortelde gelowiges wat hulle as raadgevers gebruik in hulle lewe. En ek en jy moet belê daarin. Ek en jy moet belê daarin om vriende om ons te kry. Mense in wie se lewe ek kan werk en mense wat in my lewe kan werk. Vra die Here en vertrou die Here ook daarvoor. Okay, nou bring ons by die laaste ene en hiermee gaan ek afsluit. Okay, so ons het nou klomp goed gesê. Ek hoop jy het dit neergeskryf. En die laaste ene is om vas te staan in die storm. Die Here gaan nie ons probleme alles net wegvat nie. Jy het nodig om deur die probleme te gaan. Ja, jy het nodig om deur die probleme te gaan om te groei. Ja, jy het nodig om deur die probleme te gaan om te leer dat God getrou is. Ja, jy het nodig om in die probleme deur hierdie probleme te gaan vir watter rede ook al. Maar hier is die belangrikste ding wat ek wil hê jy moet snap. En dit is ons burgerskap is nie hier nie. Jy kan jou hierdie boekie geoopmaak en sê dat jy 'n burger van Suid-Afrika, maar as jy 'n gelowige is en jy's gewas in die bloed van die lam en jy het Jesus Christus aangeneem as jou verlosser en saligmaker, dan is die Heilige Gees in jou, dan moet dit nie doen nie, kan jy daai hierdie boekie opskeer, want jy's nie meer 'n burger van hierdie land nie. Jy's eers 'n burger in die hemel. So ons het nie verwagting in hierdie wêreld nie. So, hoekom gaan ons deur moeilike tye? Want die wêreld gaan ook deur moeilike tye. En die manier hoe ek en jy deur dit gaan, wys dat ons gelowig is. En as ek en jy deur hierdie probleme gaan, soos die wêreld, dan wys dat daar iets fout met ons, nie met die wêreld nie. As ek en jy lyk soos hierdie wêreld terwyl ons deur hierdie probleme gaan, dan is ons getuienis niks werd nie. Dis hoekom ek en jy ons oë op Jesus moet hou, sodat die wêreld kan sien daar's iets anders in jou terwyl jy deur hierdie probleme gaan. Maak dit sin? Ek en jy het nodig om Jesus uit te... Jy het nodig om deur moeilike tye te gaan. Jy het nodig om deur wat ook al krisis jy nou deur te gaan. Die ergste wat met jou kan gebeur. Wil jy raai? Wil iemand raai wat is die heel ergste wat met jou kan gebeur? Jy kan doodgaan. En weet jy wat? Vir daai oomblik terwyl jy doodgaan is dit frek scary. Maar as jy by die Here, en raai wat? Dan worry jy glad nie meer oor wat op die aarde aangaan nie. Want as jy gered nie, is by die Here en jy is veilig. OK? Gee die res van jou tyd vir die Here. Staan vas in hierdie storm. Ek het 'n prentjie wat ek hier wil opsit en dis 'n woestyn. Ek is seker dis gefotoshop. Want ek kan nie dink jy kan so mooi blom in so 'n woestyn kry nie. Maar weet jy wat? Dis hoe ons lewe lyk vir die wêreld wanneer ons blom waar ons geplant is. Al is jy in 'n woestyn en alles val om jou, dan gaan jy vashou in die Here, soos Ragab. Ragab het hierdie manne gesien, maak nie saak hoe slegte omstandighede was nie, sy het na die manne toe gegaan en gesê, julle moet my onthou. En die Here was getrou geweest. Blom waar jy geplant is, maak nie saak hoe sleg die omstandighede is nie. Wys Jesus
Jesus waar jy is. Ander mense kyk na jou, nou in hierdie woestyn, is daar 'n klomp mense, jy sien geen ander blom daar nie. Dis hoekom jy moet blom, sodat mense Jesus in jou kan sien. Ek wil afsluit met 'n vers, en dis om jou te bemoedig in Filippense 1 vers 6. Sê Paulus vir die gemeente, hy skryf vir die tronk uit, en hy sê vir die gemeente, ek is veral ook daarvan oortuig, dat God, wat die goeie werk in julle begin het, dit eind hy sal voer, en sal volëindig op die dag, wanneer Christus Jesus weer kom. Hoor gou mooi, God het 'n goeie werk in jou begin, toe jy Jesus aangeneem het. God het 'n goeie werk in jou lewe begin. Hy gaan dit klaarmaak, vertrou hom. Ek en jy moet nie so rondhardloop asof die Here nie weet waar ons is nie. Die Here weet presies waar jy is. Gee die pakkie vir hom en vertrou hom. Dit gaan vir jou help om kop te hou. En jy gaan beter gehalte besluite neem wanneer jy kop hou. Wanneer jy angstig is en jy spanningvol en jy is kwaad en jy is de mekaar, dan neem jy slegte besluit. Jy neem dan sommer vrot besluite. So, don't do it, okay? Kry jou hart gevestig op Jesus. Word kalm en sê, Here, jy het my tot by hierdie krisis gebring. Ek gaan saam met jy deur dit kom. Ons gaan okay wees. Help vir my om Jesus uit te straal, dat ander mense Jesus in my kan sien, terwyl ek nie op my beste is nie. Vriende, hiermee sluit ek af en ek wil vir jou gebed doen. Maar voordat ek jy gebed doen, wil ek jou uitdaag met hierdie ding. En dit is, dalk is jy ingeskakel en jy het nog nie Jesus aangeneem as jou verlosser en saligmaker nie. Dan wil ek jy met my kontak maak. Andrei gaan my selfoonnommer opgooi, stuur vir my 'n WhatsApp. As jy nie op WhatsApp is nie, stuur vir my SMS. Hy gaan sommer my e-posadres ook opsit, Johannes@gesinskerk. As jy nog nie Jesus Christus aangeneem het nie, doen dit vandag. Weet jy, Jesus maak nie 'n verskil nie. Hy maak al die verskil in jou lewe. Dit sal vir jou help om vastigheid te kry en om 'n gehalte lewe te leef. Maar dis nie kom ons doen. Ons doen dit omdat ons gered wil wees en ons 'n verhouding met God wil hê. Kom ek bid vir jou. Vader, baie dankie. Dankie Here dat U deur die Here Jesus 'n verskil maak in ons lewe, dat die Heilige Gees oorneem. En dat ons in die woord kan sien, Here, dat ons lewe met ander reëls as hierdie wêreld. Ons lewe op 'n ander vlak. Maar Here, ons is nog in hierdie wêreld en wanneer ons deur hierdie probleme gaan, dan's een van die grootste en belangrikste doelstellings daarvan is om mense te wys hoe Jesus lyk in moeilike omstandighede. Kom help vir ons, Here, want ek weet, U gaan nie noodwendig ons probleme vir ons kom wegvat nie. Here, maar U gaan toelaat dat mense na U toe kom deur dit. En Here, as mense gered kan word deur my moeilike omstandighede, dan bid ek, Here, as dit U eer, wil ek liewer in moeilike omstandighede wees en mense kom by Jesus uit, as wat ek in maklike omstandighede leef vir die res van my aardse bestaan, maar mense kom nie by Jesus uit nie. Kom seën vir ons hierin. Ons bid dit in Jesus naam. Amen. Amen. Kom ons sing die volgende lied saam met Kenneth Hillen.